Zij float hier af. Sal jy altyd. Maar see you later by die venue. En ons final walk-ins gaan doen. Alright toe. Dus kijk wat mij kan rijden. En man is ook nou weer. Hij kiest ook nou weer een klomp van poepies. Dus kijk of die man nou rijdt is. Die man stress jongens. Als je ziet zo niet. Ik weet zoiets voor wat zoiets weet. Ik moet je charger samenpakken. Waar is je charger? Als dat 2 punt plak zijn goed. Perfect. Zie je ons maar hier. Dus loop wie is. Weet je wat lekker? Als ik in die hot seat. Ik kan het enjoyen. Ik is kalm. Ik wil niet denken aan lekker loop sinds ik wil niet vallen. Ik is kalm. Jody also niet rustig loop. Hij is in onze duty. En hoe is die tissues? Je had diezelfde tissues. Hij laatste paar prips. Sorry, je voelt het. Ik voel confident. Het liefst als hij op jou niet zo rijdt. Ja. Support system. Support system. Ik kom aan die seat te wis. Kom ons as jy so snyf hier, jy smaak. Huwelik is nie 'n stywe besigheid nie. En as jy hartseer storie. Voelt het? Hoe vind ik te zien, nou is het bra. Zij is ons nou getrouwd man. Zij is city conference is different. Hoe heerlijk ik iemand wat in de film. I was excited now. Sharon, hoe voelt zij? Getrouwde vrouw maar nou, hoe voelt zij?
mekaar te sien, hoor. Hy is Sharon, dan kom jy verby. Kyk wat gebeur. See what's happening. See what's happening. Hy links kom Sharon. See what's happening, people. Can you see what's happening here? Ja, dat is 'n bietjie stadig. Weet julle maar julle is hier. Ek is klaar. Dis nie belang. Ek is klaar. This was just a personal demonstration of the covenant that we went into. Sjoe, hier is dit. Geleer en ek het gesien dat dit gewerk wanneer ek alles gedeel het met God en God het van my 'n uitkoms gegee. En daai het ek gesien Was daar iemand wat iets wil insit, wil ek sê, Sharon! Maar toe kyk ek rond, toe sien ek, maar sy is hier voor. Nou, dis hoe ons vir Sharon ken. In die kerk, as ons nou wil hê, iemand moet insit daar, Sharon, kom gou, hier is die mic, kom sing vir ons. En dit is wat Sharon doen, dis is 'n worshipper, dit is die... Maar Brother Jethro, luister mooi. Ja, ek was net so maar soos 'n riet. Nou lyk ek soos 'n kaktus. Maar dit is die guns van die Here. You know, ons het nie, okay, ek het gegaan deur hy 7 Maria, kom ek sê julle, van ek het nie die Here in my lewe gehad nie. Maar ons as kinders van die Ze die centrum kan op centrum construir. En je gaat op je beeld beginnen oost om een fiets te geven, ze moet vast te maken. Oost om een fiets te geven, ze moet vast te maken. Yes! Toen zei je naar Ryan. Maar Karel moet. Dus daar was een liefde. Weet ek dink dit is wat die vrede van die Here in my weet. Want ek dink toe julle Sharon is a boyfriend die niemand helpen van sports TV is under construction. So what? Dis nou van die Here. Die Here is wonderlike mense. Die Here Dat julle aldag sal geseën wees. En ons sal gebed altyd agter julle. En die Here is lief vir julle man. En ons is ook lief vir julle. En nou gaan ons lekker die glasie oplig. Ons lig hom op. Dan gaan we 1, 2, 3 sê. Dan weet julle wat om te doen. 1, 2, 3. Yeah.